Welkom by hierdie video oor die opstel van 'n basislyn in Microsoft Project. Ons sal jou deur die proses lei om 'n verwysingspunt te vestig, om jou projek se prestasie en vordering effektief op te spoor en te analiseer. Om 'n basislyn te begin stel, maak jou projekleer oop en navigeer na die projekoortjie op die lint. Hier sal jy toegang kry tot die nodige instellings om jou projek se basislyn te bepaal. Klik op Stel basislyn in die skedule groep om die basislyn instellingsdialoog oop te maak. Hier kan jy kies om die basislyn vir die hele projek of spesifieke take te stel en selfs verskeie basislyne te stel indien nodig. Sodra jy jou keuses bevestig het, klik ook om die basislyn toe te pas. Jy kan dan hersien basislyndata deur basislynvelde by jou projekaansigte te voeg of die basislynoortjie te gebruik in taakbesonderhede. Gereelde vergelyking van basislyndata met werklike vordering is noodsaaklik om afwykings te bepaal en nodige aanpassings te maak. Ten slotte, die vaststelling van 'n basislyn in Microsoft Project bied 'n maatstaf vir die evaluering van projekprestasie en vordering. Gereelde hersiening en vergelyking van die basislyn met werklike data help verseker dat die projek op koers bly en tydige aanpassings moontlik maak. Dankie vir die kyk.